En welkom by Laat Aand met Pastoor Brenda, 'n rustige plekkie aan die einde van die dag, waar ons net vir 'n paar minute stil word by die Here, ons harte voor hom bring en onthou dat hy nog steeds naby is. Vanaand wil ek praat met die persoon wat nie weet hoe om vrede te maak na 'n argument nie. Dalk lê jy nou en dink aan alles wat jy gesê het. Jy hoor weer die hele gesprek in jou kop. Jy dink aan wat jy anders kon gesê het, wat die ander persoon gesê het, en hoe vinnig alles hand uitgeruk het. 'n Argument laat 'n mens soms met soveel verskillende emosies. Jy kan kwaad wees, maar tog ook hartseer. Jy kan voel dat jy reg was, maar terselfdertyd wens dat jy sekere woorde kon terugtrek. Jy wil dalk vrede maak, maar jy weet nie hoe om die gesprek te begin nie. Dit is belangrik om te verstaan dat vrede maak nie beteken jy sê alles wat gebeur het was reg nie. Dit beteken ook nie dat jy al die skuld moet aanvaar of jou gevoelens moet wegsteek nie. Vrede begin wanneer jy bereid is om jou eie hart voor die Here oop te maak. Jy kan vir die Here sê, Here, wys my waar ek verkeerd opgetree het. Wys my waar my woorde seer gemaak het en help my om ook die ander persoon se hart raak te sien. Soms is ons so besig om ons eie kant te verdedig, dat ons nie meer hoor wat die ander persoon probeer sê nie. Ons luister net om terug te antwoord. Ons luister nie om te probeer verstaan nie. Spreuke 15 vers 1 sê, 'n sagte antwoord laat woede bedaar, maar 'n krenkende woord laat woede ontvlam.' Dit beteken nie dat jy nooit verder mag praat nie. Dit beteken dat die manier waarop jy iets sê, die hele gesprek kan verander. Jy kan die waarheid praat sonder om iemand af te breek. Jy kan jou seer verduidelik sonder om seer terug te gee. Dalk weet jy dat jy iets verkeerd gesê het. Dan is dit reg om jammer te sê. Nie ek is jammer, maar jy het ook nie. Nee, eenvoudig. Ek is jammer oor die manier waarop ek met jou gepraat het. Dit was verkeerd van my. 'n Opregte jammer hoef nie 'n lang verduideliking te hê nie. Maar dalk is jy die een wat diep seer gemaak is, dan hoef jy ook nie voor te gee dat alles sommer net reg is nie. Jy kan sê, ek wil vrede maak, maar ek het tyd nodig om te verwerk wat gebeur het. Vrede en grense kan saam bestaan. Romeine 12 vers 18 sê, as dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Let op die Bybel wat sê, sover dit van julle afhang. Jy kan verantwoordelikheid neem vir jou woorde, jou houding en jou deel van die situasie. Maar jy kan nie 'n ander persoon dwing om te luister, jammer te sê of vrede te maak nie. Doen wat van jou kant af reg is en laat die res in God se hande. Miskien is vanaand nie die regte tyd om die gesprek verder te voer nie. Wanneer emosies nog hoog loop, sê 'n mens maklik dinge wat jy later oor spyt voel. Gee jouself kans om stil te word, af te koel, bid eers en laat die Heilige Gees jou hart kalmeer voordat jy probeer om dinge reg te maak. Jy hoef nie elke argument in dieselfde aand op te los nie. Soms is wysheid om eers stil te raak, te rus en môre met 'n rustige hart daaroor te praat. Maar moenie toelaat dat trots jou keer om die eerste tree te gee wanneer die Here jou hart aanraak nie. Die eerste tree beteken nie jy was die eerste een wat verkeerd was nie. Dit beteken net dat vrede vir jou belangriker geword het as om 'n argument te wen. Vra die Here om jou te help om die regte woorde te vind, die woorde wat nie beskuldig nie, maar woorde wat die deur oopmaak vir 'n eerlike gesprek. Jy kan eenvoudig sê, ek hou nie van hoe dinge tussen ons geëindig het nie. Kan ons praat wanneer ons albei rustiger is? Dis nie 'n swakheid nie, dit is wysheid. En wanneer die ander persoon nog nie gereed is nie, moenie jouself uitput deur die gesprek te probeer forceer nie. Jy het gedoen wat jy kon. Nou vertrou jy die Here om ook in daardie persoon se hart te werk. God kan net vrede bring
wanneer ons dit in sy hande los. En God kan vrede bring waar daar spanning is. Hy kan sagtheid bring waar harte hard geword het. Hy kan jou help om te vergewe. Maar hy kan jou ook wys waar gesonde grense nodig is. Vanaand hoef jy nie die hele situasie in jou gedagtes op te los nie. Gee dit vir die Here. Laat hom jou hart stil maak en jou wys hoe om môre met meer wysheid, sagtheid en selfbeheersing op te tree. Kom ons bid saam. Papa Vader, vanaand bid ek vir elke persoon wat na 'n argument met 'n swaar hart gaan lê. U weet presies wat gesê is, wat seer gemaak het en wat hulle nou in hulle gedagtes oor en oor beleef. Bring asseblief kalmte waar emosies hoogloop, help hulle om eerlik na hulle eie optrede te kyk, maar bewaar hulle ook daarvan om skuld te dra vir dinge wat nie hulle verantwoordelikheid is nie. Gee hulle die wysheid om te weet wanneer om te praat en wanneer om eerder stil te bly. Help hulle om jammer te sê waar dit nodig is, om die waarheid met liefde te praat en gesonde grense te stel waar hulle beskerming nodig het. Heilige Gees, gee hulle die regte woorde, haal hardheid, trots en bitterheid uit hulle harte en vervang dit met vrede, sagtheid en selfbeheersing. Werk ook in die ander persoon se hart. Bring begrip waar daar misverstande was en genesing waar woorde diep seer gemaak het. Laat hulle vanaand die situasie in u hande plaas. Maak hulle gedagtes rustig en herinner hulle dat hulle nie alles alleen hoef reg te maak nie. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Mag die Here jou help om vrede te soek sonder om jouself te verloor. Mag hy jou die regte woorde op die regte tyd gee. Geseënde aand. Shalom.